Die bekende leeunavorser Dr. Philip Stander is baie bekommerd oor hierdie onvolhoubare toerisme wat nou daar in die Hoanib rivier plaasvind. Ons weet almal dis woestyn aangepaste leeu's wat daar bly. Dit is hulle is nie meer soveel oor nie en baie is al uitgeskiet, vergiftig weens mens-dier konflik en verskeie redes. Nou is ons bekommerd oor die oortoerisme. So hy sê hy doen nou al 30 jaar lank navorsing oor die leeu's. Ek het hom reeds Januarie gesien daar. Ek was daar by Mewe Baai gewees en met hom gesels. En ons het selfs ook van hierdie voertuie gesien, hoe hulle daar ry. En van hierdie voertuie kom so naby soos 10 meter van die leeu's af. En die ding is, hy saam met die ministerie van die omgewing, bosbou en toerisme en al hierdie lodges wat daar ontwikkel is, het vroeër al protokolle uitgewerk hoe dit hanteer moet word, hoe ver moet 'n voertuig wees, sulke goed. En toe was dit COVID. En okay, hier kom COVID nou terug en hier kom die toeriste nou aan en almal is nou weer bly en toerisme is besig om te herstel, maar toe raak dinge nou bietjie los. En daar's tussen 2 en 12 voertuie wat 'n leeu omring. Dit is dis nie gepas nie en dis dieselfde met ons woestyn aangepaste olifante ook. En die goed is gevaarlik, dis diere, dis wilde diere.